Ja, so vertel ons een beetje van jouself, man. Wie is jy? Waar kom jy vandaan? My naam is Karel Swart. Jy wil julle sien wat ek nou sit. Ek sit in my jaard. Ek bly in Smithstraat nummer 1. Ek is gebore hier in Mariesburg. Die 6e van die 9e maand, 1978. Ek is 42 jaar oud op die oomblik. En ek kan sê dankie vir die genade van God. Dat ek nog wel op die aarde kan wees en saam met julle kan persoonlik communikeer. Ja, so vertel ons een beetje van jou as een kunstenaar en jou kunstwerke. Ek is een multimedia kunstenaar. Hoe kan ek sê, ek is verskillend, ek doen verskillende kunstwerke. Die voorbeeld wat julle nou hier sien, die is een inkleerpotlood skets van een kudubal. Wat my geïnspireer het om die kudubul te kan draw is dat hier waar ons is in die Karoo en ons is omring deur die natuur en die vrede van die natuur en diere en mense. So die vreedsaamheid is dit wat my geïnspireer het en die uitkyk wat diere het teenoor mense en hoe ons met mekaar communikeer. Is hier nog iets wat aan nou vandag aankom het is, ook soos ek sê, ek groei op. Ek sal nie sê ek is wild hier, maar okay, ek is deel van die natuur. En soos ek weet, die vader ook, hy het die natuur geskapen met ons te same as mense, om te gee vir die natuur. Ja, so die mense kan u kry die jaar 2020, die 17de tot die 20ste december by die Karoo op fees. Wat kan mense verwag van jou as 'n kunstenaar daar? As hulle daar kom, hulle kry jou daar. Wat kan u doen? Wat se dienste kan u vir hulle verrig? Ek is bereid, soos ek sê, ek is gewillig. Ek sien uit daarna om mense te kan, soos byvoorbeeld portrette. Kyk, duise is so spesiale memory wat jy kan vir jou terugneem na jou plek toe. Jy kan het live doen vir jou, hey, jou familie, whoever jy bring ook saam met jou. Of alles het foto's ook wat jy bring. Ek is haas om dit te kan doen vir jou. En die selde hand, oefen meer gespecialiseer. Ek sal het op lab kan doen, jy kan het doen op canvas, jy kan het doen op ply, jy kan het met potlood, verwe, jy kan het met enig iets doen. Verstaan, en ek sal het waardeer as jy kan kom en ervaar dit first hand, nie dat 'n vriend of 'n familielid dit aan jou moet vertel nie. Baie dankie, en ten laatste, miskien net 'n woord van motivering, hoekom kom jy dink dit is baie goed vir mense om op te kom na die fees toe in general, hoekom sal jy daar by die fees wees om jouself te geniet saam met jou gesin en mense wat jy daarna toe kan vat? Dis die eerste keer wat ons die geleentheid het om te kan by die gehopfees, om te kan deelneem aan hierdie spesiale kultuuruitsondering. Nie te sê dat dit net vir sekere mense, dis vir almal, enige mens, groot, klein, swart, wit, whoever jy is, en die performances wat gaan daar gaan danse wees, daar gaan CD's vrygestel word, daar gaan kunstwerke wees, iets wat jy nog nooit van tevore gesien het. Staan in, ek vraag vir julle, as jy gaan die geleentheid mis, dan weet ek jy, want hoekom, die is die hartie van Suid-Afrika wat ons in is, wat ons in die Karoo. En ek wil hê julle moet kom sien hoe doen ons die dinge van die Karoo. Vir julle wat in Suid-Afrika is, ongeag jou status in die lewe, maak het raai hier by die gehop kunstefees, wat ons aan jou bewys, wat ons ook tot in staat kan wees. Nie te sê dat het een high quality ding so sal wees, maar wat ek weet is dat ons het ons eie manier van dinge doen hier in die Karoo. En ek weet dat ons dinge altyd aan die gemeenskap, hoe kan ek sê, ons wil het blootstel aan julle, dat julle kan sien dat ons, wat hier van Mariesburg is, een omringende dorpe, tot wat ons regtig en werklikheid kan in staat wees. Ek sê
sien uit daarna om julle persoonlik te ontmoet. Kom maak het ry. Ek sal die spyt wees hier. Jy mos jou geld nie. As hier wat die dinge gebeur. En wat ons nog maak gaan gebeur. Ek wil net sê, dankie vir Bonstay Entertainment. Ek wil uit die diepte van my hart uit sê, baie dankie sê vir Bonstay Empire, die gehop wees, en familie en vriende wat my ken, en weet hoe het ek my lewe verander, van negatief na better toe. Verstaan? En ek nooi vir julle uit, man, asseblief. Kom ons, kom neem deel, wees deel van die Karoo, echte Karoo, wees deel van ons. En aanvaar onze houdings, maniere, wees met ons. En jy sal die spijt wees. Baie dankie vir julle, samenwerking en waardering.